Hi, goeiemôre. Baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is hierdie kwartaal, ons 4de kwartaal besig om te kyk na die dood om te sterf en ons toekomshoop. En ons is hierdie week by les 8, die Nuwe Testamentiese hoop vir 12 tot 18 November. Hierdie week se gee teks vers vind ons in 1 Johannes 5 vers 11 en 12 en dit lees soos volg. En dit is die getuienis dat God ons ewige lewe gegee het en die lewe is in sy seun. Hy wat die seën het, het die lewe. Wie die seën van God nie het nie, het nie die lewe nie. 1 Johannes 5 vers 11 en 12 ek lees weer. En dit is die getuienis dat God ons die ewige lewe gegee het en die lewe is in sy seën. Hy wat die seën het, het die lewe. Wie die seën van God nie het nie, het nie die lewe nie. 1 Johannes 5 vers 11 en 12. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n voorreg dat ons het om hierdie lesie saam te bespreek. Dankie, Hemelse Vader, vir alles wat ons so ver geleer het in hierdie lessies. Dit wat U ons aan ons geopenbaar het en Here wat ons ook met ons vriende en ons familie en die mense ra buite kan deel. Hemelse Vader, waar ons hierdie week kyk na die groot hoop van die opstanding. Wil ek U bid, Here, asseblief dat U ons sal help om nie moed te verloor nie. Dat een vir U een vandag se les ons weer van voor af met U Gees sal vul met moed en met 'n versekering. Here dat U ons gaan kom haal. Dankie Vader vir hierdie geleentheid in Jesus se naam. Amen. Dass hy baie dankie dit saam met ons inskakel vir nog 'n dag se bespreking van ons les. Ek wil net weer eens baie dankie sê vir elkeen wat thumbs up knopie druk, vir julle kommentaar, vir julle bemoediging en julle gebede. Dit word regtig opreg waardeer. Kom ons gaan na vandag se les toe. Ons is by Maandag vir 14 November. Ek kom weer. Nou kom ons kyk gegaan na Johannes 14 vers 1 tot 3. En hier lees ons Jesus se welbekende woorde waar hy sê: Laat julle hart nie ontsteld word nie. Glo in God, glo in my. In die huis van my Vader is daar baie wonings. As dit nie so was nie, sou ek dit vir julle gesê het. Ek gaan om vir julle plek te berei. En as ek gegaan om vir julle plek berei het, kom ek weer en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. Dis nou al amper 2000 jaar nadat Jesus beloof het om weer te kom. Hoe kan ons ander help om te verstaan dat ten spyte van die lang tydperk wat eintlik nie saak maak en ons sal vandag kyk hoekom hierdie belofte nog steeds op ons geslag van toepassing is al is dit so lank nadat Jesus dit gespreek het. In die boek Openbaring lees ons 4 keer waar Jesus sê kyk ek kom gou. Ons sien dit in Openbaring 3 vers 11, Openbaring 22 vers 7, vers 12 en vers 20. Nou die verwagting dat hy gou gaan kom was juist die dryfkrag van die apostoliese kerk. En dit het hulle ook met hoop vervul. Maar geslag na geslag het gesterf en hierdie belofte gebeur het en dit het nog nie plaasgevind nie. En daar's mense wat wat vra, hoe veel langer sal ons moet preek dat Jesus beloof het, kyk ek kom gou het hierdie woorde 'n onwerklike verwagting geskep. Ons moet onthou wat 2 Petrus 3 vers 4 sê. Maar ek het ook vers 3 hier bygesit. Dit sê: "Dit moet julle veral weet dat daar aan die einde van daai spotters sal kom wat volgens hulle eie begeerlikhede wandel en sê: "Waar is die belofte van sy wederkoms? Want vandat ons vaders ons slaap het, bly alles soos dit was van die begin van die skepping af." Nou Baie Christen het al gekla oor die lang vertraging. En ons lees ook daarvan in die gelykenis Matteus 25 vers 5 waar dit praat van die 10 maagde en natuurlik as dit praat van maagde praat dit van die kerk. En Jesus sê daarso: en terwyl die bruidegom talle om hom toe kom, skuis. <coughs> het hulle almal vaag geword en aan die slaap geraak. Maar om die waarheid te sê, hoe weet ons dat dit 'n lang vertraging is? Wanneer is die regte tyd vir Jesus om te kom? Hoe kan ons weet as dit oor 50 jaar, of moes dit 50 jaar gelede gebeur het, of 150 of 500 jaar? Hoe weet ons? Wat ons weet, al lyk dit baie keer of God laat is, is God altyd op tyd, soos hy een liedjie sê. Ons lees in 2 Petrus 3:9. Die Here vertrag nie die belofte soos sommige dit vertraging ag nie, maar hy is lankmoedig oor ons. En wil nie hê dat sommige moet vergaan nie, maar dat almal tot bekering moet kom. Nou hierdie volgende paragraaf in die lesboek. Ek wil graag net so lees as wat dit daar staan. Ek dink net ek kan dit beter verduidelik nie. Dit lees soos volg. Ten spyte van die baie eeue gelede sedert Jesus opgevaar het, bly die belofte van sy terugkoms nog van toepassing, selfs vandag nog. Waarom? Omdat al wat ons het, ons eie kort lewe is Psalm 90 vers 10 Wat gevolg word deur 'n bewustelose rus in die graf Prediker 9 vers 5 en vers 10 en dan die finale opstanding sonder enige latere geleentheid om ons bestemming te verander soos ons sien in Hebreërs 9:27 Wat die dood die wat dood is betref vir almal wat gesterf het en wat in die graf bewusteloos slaap sal die tweede koms van Christus soos 'n oomblik of twee vol naartel het gesterf het vir jou persoonlik soos vir almal van God se volk in elke eeu is Christus se wederkoms nie langer as 'n oomblik na jou dood nie dit is baie gou is dit nie is dit nie mooi gestel nie broers en susters kom ons onthou elke dag wat verbygaan is een dag nader aan die koms van ons Here ons mag miskien nie weet wanneer hy gaan kom nie maar ons kan seker wees hy sal kom en dit is tog wat saak maak die vraag aan die einde van die dag lees soos volg 'n predikant het 'n preek gepreek waarin hy beweer het dat hy nie omgee wanneer Christus gaan terugkom nie al wat vir hom belangrik is is dat Christus wel gaan terugkom hoe werk sy logika vir jou en hoe kan dit jou help wanneer jy gemoedig raak omdat Christus nog nie teruggekeer het nie Ek wil u vra om vas te hou aan hierdie volgende woorde van ons Here in Openbaring 22 vers 12 tot 14 en mag hierdie woorde u deerdra. Die Here sê: En kyk, ek kom gou en my loon is by my om elkeen te vergeld soos sy werke sal wees. Ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde, die eerste en die laaste. Salig is die wat sy gebooie doen, sodat hulle reg kan nei op die boom van die lewe en ingaan deur die poorte in die stad. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie baie dankie dat ons kan weet, Heer Jesus, U gaan wel kom. Al voel dit vir ons soos 'n vertraging, weet ons, Here, U is te wys om dit te vertraag. Dat wanneer Jesus kom, die regte tyd sal wees. En Here, help ons om ons asseblief ons oë sal vestig op daardie hoop of dit in my lewe gaan wees en of ek moet gaan slaap. Nou my volgende bewuste denke gaan wees wanneer u my opwek en ek u sien kompie wolke. Here ons weet dit sal gebeur. Help ons om vas te hou aan daardie hoop en ook daardie hoop met ander te deel in Jesus se naam. Amen. Dats ai weer eens baie dankie dat julle saam ons ingeskakel het vir vandag se les en vir elke dag se les. Druk asseblief die duimpknopie. Julle kommentaar beteken vir ons baie. Baie dankie ook vir julle bydrae en julle gebede. Tot volgende keer. God se rykese.